En ek wil praat oor 'n meisietjie gister. Sy's nou 'n groot meisie. En ek hoop pastore wat volg, want ek gaan met julle kom praat. Die volgende gebeur. Hoor wat het gebeur. In alle kerke is nie so nie. Dis kriminele hierdie. Sy's by 'n kerk, 'n mega church. En die pastoor wat met die kinders werk, sê vir haar, kom gou kamer toe. Sy trust hom, want haar pa en ma was ook pastore. Sy's 5, 6 jaar oud met 'n mooi valletjies rokkie. Kry julle in julle kop 'n kind wat 5, 6 is, hoe dans die ou dogtertjies altyd, hoe pragtig lyk hulle. Maar weet jy wat? Ek kan nie anders om te dink uit die bos uit loer daar hierdie barbare, hierdie kindermolesteerders, hierdie pedofiele. Ek wil daai masjien van my vat wat bacon slice. Ek wil jou opslice. Ag, nou gaan dit klink weer. Ja, jy het haat in sy hart. Ja, ek het nie haat nie, maar 'n kindermolesteerder. En baie van julle wat my so beledig, wat porn kyk en wat goed sê, ek wonder. Ek wonder. Maar okay, kom ons los dit daar. En hy laat lê haar op 'n bed terug. Ek wil nie dit eers vertel nie. 'n 5, 6-jarige dogtertjie, en hy druk sy verdomde vingers wat nou net die Bybel geblaai het, 'n pastoor by haar in. Jou naam het ek gister gekry. Die hoofpastoor roep haar in, 'n 6-jarige dogtertjie. Hy vat haar aan haar skouers, hy kniel voor haar saam met die medepastoor. Die ding is nou vrek. Ek het nie ander woorde nie, die pastoor. Maar die medepastoor het nou die plek, en vir jou sluk as ek vandag jou nommer het jou bel. En hy sê vir haar, jy vertel nie jou ma en pa en vir niemand nie. Vir niemand nie. Jy bly stil, want die kerk se naam is belangriker as jou molestering, jou vark. Mense, klim af hier as jy nie my woorde wil hoor nie. Ek sal jou vandag bel, jou nommer het ek. Iemand het my gesê en sê jy was daar by. Jy's net soos daai ou wat dit gedoen het. En jy wat dit gedoen het, ek hoor jou vrou is dood en so nou kan ek jou glad nie by kindertjies trust nie. Vir jou sal ons kom. Ons is binnekort. Jy moet gearresteer word. Nou. Kom ons los dit nou daar. Terugvoering oor Sannieshof, die herlewingsvure is aan. Ons praat oor Malmesbury. As jy in die omgewing van Malmesbury bly. Ek ry nou met hierdie span vandag terug. Môre gaan ek net ontspan. Moet my nie bel môre nie, asseblief, los my. Ek wil daar by Stella kuier. Ek en sy wil met die katjie gesels, Katiet. Ek wil vir Katiet môre kossies gee. Ek wil vir Katiet uitkam. Hy te kam, sy te kam. Ek wil net vir Katiet goed wees môre. En vir my vrou 'n bietjie daar, amper sê ek mall toe vat, ons 90 km van die mall, so ek sal haar na die Croc shop toe vat. Dat sy 'n pakkie chips koop daar by Madeleine as daar iets in is. Okay, maar in elk geval, hoor gou. Malmesbury. Ek en my hele span kom. Pastoor en Malmesbury, moenie hoor nie. Ek en die yskasmagnete is uitgenooi. Wie is die yskasmagnete? Wil jy hulle kom sien op Malmesbury? Dis Andre Strauss en François Baden. Andre Strauss, die wêreldreisiger, kom deel met julle en sing. Hy sing regtig goed. Na ons nou gisteraand gehoor het, ons sing soos die Briels. Jy kry aan vieslike mense. Ons het vir Jesus dit gedoen gisteraand. Vir Jesus gesing. Jy kan my spot, maar daai ou wat gitaar speel, jy kan nie naby hom kom, maar daai ou doen goed. En dan sê jy soos die Briels, jy het met God gespot, maar God vandag met jou deel. Ek gaan nie meer met julle speel nie. Jy wat gebeledig het, toe gisteraand worship gedoen, maar God vandag met jou finansies deel en met alles deel in jou huis in Jesus naam. Die dinge van die ou tyd moet terugkom. Jy speel nie met God se gesalfdes nie. Vir my kan jy maar spot. Ek sing nie eers so mooi soos die Briels nie. Ek sing soos 'n nagtegaal. Ek weet nie hoe dit presies is nie, maar in die nag en galbitter. Maar okay, los dit nou daar. Malmesbury. Dis oopgestel. Daar was ons sou roosterkoek gehad het. Mense het gemoan en dis nie afgestel oor julle wat moan nie. En Saterdag. Ons het net besluit ons stel die etes af. En nou stel hulle oop. So jy hoef nie R30 te betaal nie. Jy kom Vrydag aand, die 7de November om 7 uur. Saterdag is 1700 uur, is 5 uur. Kom jy? En ek gaan die nommer Sien ek nou het ek nie op die post geplaas nie. Ek sal hom nou plaas en ek sal 'n paar advertensies hier gooi op die comments. En dan Sondagoggend 10uur en Sondag aand 6uur ook 'n doopdiens. Sondag aand. Mense, ek, Andre Strauss wat kom sing, maar Saterdag aand 'n moontlikheid, kom sluit 'n klomp studente by ons aan. En natuurlik haat jy, man. Jy haat my omdat ek die waarheid praat en dit oor goed wat nie. Ek haat jou nie. Alia of wat is jy? Is jy moslim of wat is jy? Ek het vanoggend geplaas Mohammed wat 'n 9-jarige dogtertjie. Dis siek, man. Wil jy so God, so profeet aanbid? Siek, man. Siek van nie. Ek haat jou nie, ek het jou lief. Maar ek wil jou wegkry by daai geloof wat so is. Dankie, Piet Benari, dat jy sê wat is fout met die bril? Sal het net so mooi gesing. Prys die Here. Maar hierdie moslim hierbo, weet jy, ek is nie kwaad vir jou nie. Ek kry jou jammer want jy is in die verkeerde geloof wat wil ander mense doodmaak, maar Jesus wil die ander doodmaak nie. So jy hang vir Mohammed aan wat 'n 9-jarige dogtertjie. Sis, man. Maar okay. Ek het vir Jesus lief, ek is lief vir moslems, maar ek kan nie vir Allah lief wees wat saam met 'n profeet loop wat 'n dogtertjie van 9 trou nie. Nee, man. Maar okay, dit nou daar gelaat. Malmesbury, Malmesbury. Ek vra julle asseblief, kom. Ek vra, hou vandag daarop, ons gaan. As jy in die omgewing bly, kom asseblief. Nooi iemand wat drink, nooi iemand wat rook, nooi iemand wat dagga rook, nooi iemand wat God dien. Ek het hierdie naweek weer gesien, Sannieshof. Mense wat in die kerk sit elke Sondag, maar wat nie aan Jesus behoort nie. Kom, mense, kom. Ons kom 'n bietjie Malmesbury saam en ons doen dit vir Jesus. Ja, Melanie, my hart gaan uit. Self deur daai hel as 'n klein dogtertjie van 9. Leef al 34 jaar met dit saam. Melanie, ek weet miskien laat dit jou beter voel, maar ek gaan vir jou iets sê. Ek gaan in my laaste jare wat oorbly, alles in my vermoë doen om pedofiele uit te roei. Hoor gou mooi. Ek sê nie doodmaak nie, uit te roei. Te sorg dat hulle nie weer naby kinders kom nie. Een wat dit 30 jaar terug gedoen het en 20 jaar terug, hy sal dit steeds doen of 'n man kan hom nie trust nie. Ek pleit vir jou vandag hier. Ek sal elkeen try laat vervolg deur die hof. Ek sal alles in my vermoë doen. Ek wens ek kan 'n skrif gekry het. Hoor jy, my kind kom stap nou hier aan. Ek gaan haar nie nou wys nie. Die vrou wat so gemolesteer was. Sy is 'n Melanie, bid vir haarself, deur daai hel as 'n klein dogtertjie van 9 gegaan. 44 jaar leef ek saam met daai hel, sê sy. Ek kan jou mos maar wys. Megan, sê vir haar jy bid vir haar. Ek bid vir Tannie. Dan sy. Dit is sy wat deur dit gaan het. So pastoor, nou weet jy wie's dit. Megan Kate wat jy gemolesteer het. We are with you soon. Ons kom net terug Malmesbury toe. En daai ou wat my aanvat hierbo, ek sê weer, ek het moslems lief, want hulle moet draai na Jesus toe. Maar jy is ongeskik hierbo en ek wil vir jou sê, hy sê ek het die vaagste benul wat ek van praat nie. In jou eie Koran praat Mohammed daarvan. 'n 9-jarige dogter is siek, man. En hy het met klomp vrouens teen hulle wil seks gehad. My Jesus het nie met een vrou seks gehad nie. My Jesus, God se seun, is rein. Maar dit debat vir 'n ander dag. Ek het jou geantwoord, want ek sien jy is weer daar besig. Nou net goue ding. Malmesbury, ek pleit by julle. En dan Kaapstad. 13 November. Hou hierdie week dop en gaan kyk ook op Voice in Parliament. Ek sal plaas waar ons begin mars om die kerk se deure oop te hou, gaan ons mars in Kaapstad 13 November. So baie belangrike datums, ek scan dit gou en dan sluit ek af. My eerste een is 7 November, 7 uur die aand, Malmesbury. Ek sal nou die nommer plaas. Jy bel en jy kom daar. Saterdagmiddag 1700 uur, Sondagoggend 10 uur, Sondag aand 6 uur. Dan die yskasmagnete Andre Strauss in François Baden, die bekende TikToker. Nou ja, kyk, daai ou, hy is daar en dan is ek daar. Prys die Here, en maar Jesus is daar. En dan die 13de November. En dan gaan julle ons natuurlik sien die 10de, 11de en die 12de in die strate van Strand af. Tot en met Kaapstad sal julle ons bussie met die Jesusbord sien, stop ons met 'n bus vol mense, studente wat die evangelie van vrede verkondig. Nou ja, hou dop, ek gaan nou Malmesbury se nommer plaas by die post en 'n paar keer ook by die ding. En dan maak julle dieselfde as wat julle met Sannieshof en ander plekke doen. Die mense bel en sê, "Pas op vir rooies, pas op vir rooies, pas op vir rooies. Rooies doen dit, rooies doen dat." OK. Pas op net dat jy nie jou mond oorskry nie, want jy moet waarheid praat wat jy praat. Want ek kla deesdae iemand aan. Iemand wat nonsens praat en my beledig, ek kla jou aan. Ek is lief vir jou, maar as jy mos nou lieg oor my en sê ek steel SARS geld en ek doen dit, ek kla jou aan. En mense wat sê ek moenie, die Bybel sê ek moenie met broers na die hof toe gaan nie. Ou wat vir my op hierdie ding beledig met vrouens en sê ek het SARS geld gesteel en goed, hy is nie my broer nie. Ek kla hom aan. Kla hom verby. Dankie. Laat ons stryd dit en dan molesteerders, in die naam van Jesus Christus, hardloop. You can run, but you can't hide. Ons gaan julle uitroei. Dogtertjies wat in die aand moet seer kry elke aand vir julle en seuns. Ons gaan dit nie toelaat nie. OK, hou dop, Malmesbury, Malmesbury, Malmesbury en Church Defenders vir die 13de November. God